Goed, kom ons probeer weer. Het lyk my die klank was die eerste keer nie reg nie, of hy het weggeraak, of begin raas. Ons sal maar alles probeer. Ek wil toch vraag, gee net vir my een aanduiding of die klank van nou reg is, voordat ons verder gaan. Ons is bezig met oordenkings oor alles wat nodig is. Die Heere God, en dit het ons gister gehoor, ons rots is, en ons anker is, maar hy sien nie die anker nie, hy is ook die rots, so hy maak seker dat ons standvastig is. Vandag kom ons by die tweede aspek van jou en my geloofslewe, wat vir jou en vir my nodig is, om werklik te kan ervaar wat het is om kind van God te wees. Ek lees vir ons twee gedeeltes, ek lees uit Hebreërs hoofstuk 10, en dan ook uit 1 Tessalonisense hoofstuk 1. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, dit is deur sy liggaam, en terwyl ons hom ook as groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloof sekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Ek wil vers 23 lees. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. 1 Tessalonisense 1 vers 2 tot 10. Ons dank God altyd vir julle almal wanneer ons in ons gebede aan julle dink. Sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader in herinnering die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en volharding van julle hoop op ons Here Jesus Christus. Broers, ons weet dat God julle wat hy liefhet uitverkies het, want die evangelie wat ons aan julle verkondig het, het nie bloot met woorde tot julle gekom nie, maar ook met die krag en deur die Heilige Gees en met volle oortuiging. Julle weet trouwens hoe ons by julle opgetree het, en dit om julle ontwil. En julle het ons voorbeeld gevolg en volgelinge van die Here geword. In baie moeilike omstandighede het julle die woord aangeneem en met 'n blydskap wat van die Heilige Gees kom. So het julle 'n voorbeeld geword vir al die gelowiges in Macedonië en in Achaia. Van julle af is die woord van die Here in Macedonië en Achaia verkondig. En oral het die mense gehoor van julle geloof in God, sodat dit nie vir ons nodig is om nog iets daaroor te sê nie. Die mense vertel self hoe julle ons ontvang het en hoe julle van die afgode tot God bekeer het en nou die lewende en ware God dien en dat julle sy seun wat hy uit die dood opgewek het uit die hemel verwag. Jesus, deur wie ons gered word van die oordeel wat kom. Liefdes, die woorde wat uit die mond van die Here Jesus kom is juwele van silwer en goud. Hy het aan sy disippels en daarom ook aan jou en my vertel, dat ons soos klein kindertjies moet word om sy koninkryk te kan ingaan. Ja, die Here Jesus het 'n kindjie gevat en opgetel en in hulle midde neergesit en gesê, wees soos een van hierdie kindertjies. En hoe meer jy en ek na klein kindertjies kyk, hoe meer sien ons een uitstaande kenmerk. Daardie kenmerk is 'n onbetwisbare
versekering, 'n onveranderlike vertroue. Daardie kenmerk is 'n diepe vertroue in 'n ma wat vir hulle sorg. Dis 'n diepe vertroue in 'n pa wat daar is en vir hulle lief is en hulle beskerm. Dat dit is hierdie tipiese standvastige, onveranderlike, vasberade vertroue wat die Vader wil hê dat elke gelowige moet hê. Wat die Here God wil hê dat jy en ek moet hê. Maar die vraag is vanoggend, het jy en ek hierdie kosbare kinderlike deeg, hierdie diep vertroue, het jy en ek hierdie standvastige geloof? Eer jy en ek die Here met ons onveranderlike vertroue in hom? Of voel ons soms anders as dit uit die lewensomstandighede anders blyk te wees, as die omstandighede van die lewe nie gaan soos wat ek gedink het dit moet gaan met 'n kind van die Here. Die woord van God is vol beloftes van sy getrouheid. Daar is so baie voorbeelde dat God my sterkte en my rots en my versekering is. Ja, deur die Bybel verseker en herverseker en herverseker die Here baie kosbare beloftes, maar die vraag is, hoe reageer jy en ek? Diskrediteer ek hom met my ongeloof? Of vertrou ek op sy woord? En eer ek hom met my geloof uit die diepste diep van my wese? As jy en ek daagliks waarlik op sy woord vertrou, geliefde, dan eer ons die Here. Ja, net soos 'n klein kindjie se onveranderlike vertroue. Ja, as jy en ek waarlik op sy woord vertrou, dan lei dit tot ons eie innerlike vrede, 'n rustige vertroue en 'n diepe blye versekering. Hier in sy eenvoud is dit 'n dikwels verborge waarheid en een van die beste lesse in die lewe. Ja, want dit gaan oor die kern van die innerlike geheim van 'n gelukkige Christelike lewe. Die kern is dat God my versekering is. Jesaja kom en hy herinner ons daaraan dat die werk van geregtigheid vrede sal wees en die gevolge van geregtigheid stilte en versekering, sekerheid tot in ewigheid. Die skrywer van die Hebreërboek sê vir jou en my dat die evangelie nie deur die woorde tot uitdrukking gekom het nie, maar deur die werk van die Gees. En hy gee aan ons 'n opdrag om met 'n ware hart nader te kom in volle vertroue van geloof. Hy moedig ons aan om vas te hou, want hy wat beloof, die Here God wat al hierdie beloftes gee, is altyd getrou en sal altyd getrou wees. Johannes kom en hy gee sulke wonderlike geruststellings in sy 1 Johannes aan ons kom sê, hierdeur kom ons ook te wete, hierdeur kan ons ook te wete kom, dat ons aan die ware God behoort, en kan ons gewete voor hom tot rus bring. Ek en jy het sy versekering. Ek en jy het sy betroubare getroue versekering in sy woord, en ek en jy leer van daardie versekering, daardie diepgaande oortuiging, deurdat hy in my woon. Hy leef in en hy leef deur my terwyl ek leer om myself aan die Gees van God wat in my is te onderwerp. En terwyl hy in en deur my woon, groei ek in 'n diep blywende selfversekerde versekering.
liefde terwijl ik mij aan die Here onderwerp. Word die Gees in staat gesteld om blijvende en volgehoue vruchten hier mij te leven. Vruchten van zijn gerechtigheid in mij. Ja, die vruchten van die Gees hier mij. Daarom moet jij en ik proberen om hier die blije verzekering te laten groeien in ons. Daarom moet jij en ik daarna streef om hier die onveranderlijke vertrouwen op God een werkelijkheid te maken. Want Hij is jouw eie hemelse Vader. Jouw eie hemelse Vader. En Hij wordt waarlijk jouw verzekering, zodat jij met innerlijke vertrouwen en verzekering in hom kan rus. Zodat jij nou en tot in eeuwigheid zijn lof kan besing. Ja, blije verzekering. Jezus is waarlijk myne, my verlosser. Jij en ik het erfgename van verlossing geword. Gekoop deur die offer van Christus. Ja, een van die dingen wat jij en ik nodig het, waarlijk nodig het, wat die Heere elke dag voor ons geeft, is die verzekering dat ons gekoop is door God, wedergebore in sy Gees, gewas in die lewergewende versoenende bloed van Christus. Mag ons hier die zekerheid hê, mag ons hier die standvastigheid hê. Blije versekering dat ek en jy uitverkore kinders van een levende God is. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, wat 'n voorreg om vanoggend hier die genade te kan beleef, wat 'n voorreg om vanoggend te kan weet, ek is een kind van die levende God, ek is verlos deur die bloed van die Seun, een voorreg om te kan weet, Here, U die waarachtige God, is altyd getrou. Ja, help ons deur die Gees, om nooit ons vertroue in U getrouheid te verloor, Here. Maar dat ons sal weet, dat die beloftes van U woord altyd standvastig is. Seën ons nie die dag, Here, en gee, dat ons met hierdie blye versekering vir die wêreld kan wys, my Here leef, en ek leef deur hom tot in ewigheid. Amen. Ons sing vanmôre saam Psalm 46, die eerste vers, en dan sing ons vers 3a en 6b, soos wat ons dit gisteraand in die psalm aangesing het.
Geliefdes, ons moet onthou, en vandag in besonder ook, alles wat nodig is, gee die Vader voor ons in sy oorvloed. Vanmôre oggend gaan ons saam lees uit Daniël. Ek wil julle aanmoedig om die hele hoofstuk 4 van die boek Daniël te gaan lees. Ons gaan echter net hierso vers 24 tot 32 lees. En dan wil ek allemaal herinner, vanavond om 7 uur, ontdek die Heidelbergse katechismus. Ek hoop die internet is beter as gisteraan. Die van julle wat die psalm aand gemis het, ons het om so 7:50 was ons in staat om hom te laai. So gaan luister, gaan kyk, hy is wel daar. Ons sien mekaar môre oggend om 6 uur weer vir die oggendoordenker. Geseënde dag.